In Romeine 13 vers 7 tot 8 word vir volgelinge van Christus gesê dat hulle aan die regering die belasting moet betaal wat gevra word en ook ontzag en eer gee as dit gevra word. Ons moet niemand iets verskuldig wees nie behalwe om mekaar lief te hê. Liefde teenoor ander is iets wat nooit klaarkom nie. Ek kan nie een môre opstaan en sê dat ek my verpligting nagekom het en nie meer die ander hoef lief te hê nie. Christus het homself in liefde vir my tot in die dood gegee. En as ek sy voorbeeld wil volg, moet ek sy liefde vir my leef deur te gee, selfs te gee vir hulle wat ek weet dit nie verdien nie. Romeine 5 vers 8 sê dat Christus vir ons aan die kruis gesterf het toe ons nog sondaars was. Ons het op geen manier sy liefde en genade aan ons verdien nie, maar dit maak ons vry om ook te kan gee en selfs belasting te betaal aan hulle wat ons dink dit glad nie verdien nie. Ek moet gee soos Christus vir my gegee het, sonder dat ek dit verdien het. Hy het sy lewe vir my gegee terwyl ek nog sy vyand was. En dis die liefde wat ek teenoor ander moet leef. En as dit moeilik word omdat hulle dit nie verdien nie, weet dit is 'n geleentheid om Christus se liefde vir jou baie duidelik vir almal te wys. Is dit vir jou 'n geleentheid om Christus se liefde vir jou te leef? As daar van jou gevra word om te gee vir mense wat dit glad nie verdien nie, mense wat jou swaar verdiende geld uitmors, volg jy Christus in die manier waarop jy sy liefde vir jou teenoor ander uitleef?